Wanneer berge reis, te styl om te klim, en hoop verdwijn, ek voel so min, dan vind ek krag in Christus bo, staan vast met geloof, wat glo, alles is moontlik in die Heer. U mag hou, ek vrees nie meer krag of geweld, deur u eers. Alles is moontlik in die Heer. Wanneer storms al stemme heeft, en ek voel klein met al die stress, dan fluister hy my kind, ek's naby, en gee my rus, my siel is vry. Alles is moontlik in die Heer. Goeienaand aan die armses. Halleluja. Maar deur die Gees, alles is moontlik in die Heer. Goeienaand, Suster Isabel. Ek druk voort met geen las, my hoop bly sterk, ek staan vas, deur smart en pyn, u bly my lied, in u oorwinning staan ek opnuut. Jubel juig, ek verhef my stem, sing Hosanna sy lof beklem, halleluja soor my lippe weer, hy dra ons deur elke keer. Goeienaand, Suster Samantha. Deur die Heer, u mag hou, ek vrees nie meer krag of geweld, maar deur die Gees, alles is moontlik in die Heer. Nie krag of geweld, deur die Gees, alles is moontlik in die Heer. Alles is moontlik in die Heer. Halleluja. Alles is moontlik. Goeienaand, broer Reinier. Ek sal die Here loof, sy naam bly in my mond, my hart roep na hom, deur sy goedheid verstom. Kom maak die Here groot, kom verhef sy naam, God u alleen verdien die eer. Die Here is goed, altyd goed. Yes, altyd, Here. Vandag, die dag wat jy dit sien, die Here is goed, altyd goed. Hy roep jou naam, kom sing saam. Die lig in my nag, die vrede in my dag, skaamte hou my vas. Goeienaand, broer Ben. Hy het my skoon gewas. Kom maak die Here groot, kom verhef sy naam, God u alleen verdien die eer. Die Here is goed, Altyd goed. maak vandag die dag wat jy dit sien, Asseblief, Here. die Here
Maak ons oë oop, Here. Dat U goedheid en guns dan weer dan die sterkte van die kry. U is naby my, net U kan my lei. U gee oor waar jy raak, deur die donker nog. Kom maak die Here groot, kom verhef sy naam. God U alleen, verdien die eer. Die Here is goed, altyd goed. Maak vandag die dag wat jy het sien. Die Here is goed, altyd goed. Hy roep jou naam. Goeienaand, Suster Johanna. Halleluja. Verskoon my vir daai een. Halleluja. Amen, hallelujah. Abba Father, Abba Vader, wie kan ons lief hê soos U? Abba Vader, Abba Vader, daar is niemand soos U. U het die prys betaal, kroon en die kruis verdaan, ons sondes net op U geneem. Die dood en daarom kan men sing, Abba Vader, U is my Heer. Abba Vader, Abba Vader, wie kan lief hê soos U? Abba Vader, Abba Vader, daar is niemand soos U. Niemand, halleluja. Abba Vader, Abba Vader, wie kan ons lief hê soos U? Abba Vader,
niemand soos U. Oh, halleluja. Daar is niemand soos U. Daar is niemand soos U. Oh, prys die Here. Halleluja. Amen. As ek vandag onthou van God se liefde so getrou, die lewe se wonderwerk, want God het ons kom versterk. Hy sal ons elke dag weer dra, sonder dat ons altyd daarna vra. Hy het ons diep uitgehaal, hy het ons sonder skuld betaal. Dankie Here. Ons kan net vir hom dankie sê. Dankie Here. En ons lagste by sy voete neer kom lê. Ons moet net elke dag kom bely, want Jesus het ons kom bevry. Amen. Hy sal ons elke dag weer dra, sonder dat ons altyd daarna vra. Hy het ons diep uitgehaal, hy het ons sonder skuld betaal. En Jesus naam. Amen. Amen. Halleluja. So sal dit wees. Heer, as ek U wonderwerke aanskou, in ons lewens waar ons aan die toekoms bou, het jy ooit in jou lewe besef dat hy jou graag wil hoor? Ja, broer Boetie. Dankie Jesus. Jezus het vir jou die lewe gegee. Gee maar net die volgende Tree. Hy het vir jou gesterf, daar aan die kruis, sy liefde vir ons as sondaars kom bewys. Al wat hy van jou verwag. Neem jou kruis op, ek is saam. Amen. Hy wil jou help om jou laste te dra. As jy hom maar net wil vra, kom dan na hom toe nog vandag. Moenie nie sonder langer wag. Hy wil jou aanneem en jou verhoog. Moenie dat jou hart verdroeg. Daar is nie 'n lewe sonder Jesus. Kyk maar terug op elke krisis. Wil jy regtig sonder God verder gaan? Nee, Here. Wil jy onder God se beskerming staan? Gee jou lewe oor aan hom, hy sal jou elke dag verstaan. By die Here het ek rus gekry en kan ek my elke dag verbly. Wanneer ek vir hom kom vra, Om elke dag my laste te dra, kom hy en maak my vry. As ek net my skuld bely, hoekom dan nog langer wag? Die Heilige Gees kom praat met jou sak. my vriend, moet jou tyd
verspeel. Jy moet met die sonde in jou lewe deel. Moet nie uitstel, moet nie wag. Vandag is dan jou Laaste dag. Oh, Here help hom. Ek wil u beskerm en vra, sal u elke vriend van my nou dra. Dankie vir u groot ontferming. Heer, ek wil net u lof besing. Amen. Suster Marina, gaan dit goed? Ons het julle gemis, Prys die Here. Voor ek hierdie liedjie speel, wil ek hê julle moet besef, Jesus Christus het klaar die prys betaal. Hoekom verniel ons onsself so, om te worry, Here, ek stap nie in oorwinning nie. Hy het dit al reeds vir jou gegee, maak die pakkie oop, neem dit, die geskenk is gegee. Maak hom oop, neem dit, dit is joune. Hy het dit klaar betaal, klaar. Hoor mooi. Yes, Lord. Dit is klaar, hy het die Prys betaal. die eeuwige lewe koop. Yes, hoe en vir my. Hy leef, die graf is leeg, die dood is oorwin. Vergifnis vloei soos riviere, vir jou en vir my. 'N nuwe lewe, hy maak ons vry. Mag die Here jou vul met vrede, mag sy liefde jou hart omvou, mag hy hoop in jou lewe bring, en nuwe krag vir elke dag. Mag die Here jou lig laat sien, in donker hou hy jou vas, mag jou huis gevul wees met vreugde, Oh, yes. sy genade altyd by jou. Hy leef, die graf is leeg, Oh, dankie Here. dis oorwin. Vergifnis vloei soos 'n rivier, vir jou en vir my, 'n nuwe lewe, Oh, yes. hy maak ons vry. Dankie Here. Sonde hou ons nie langer vas, Nee, Here. geen skuld kan bly staan, Nee, Here. die prys is betaal. Dit is klaar, dit is klaar. Hy leef. Die graf is leeg. Die dood Is oorwin. vergifnis vloei soos 'n rivier, vir jou Oh, en vir my. 'n nuwe lewe, Prys die Here, broer Ben. hy maak ons Vry. mag die Here jou vul met vrede, Halleluja. mag sy liefde jou hart omvou, mag hy hoop in jou lewe bring, en nuwe krag vir elke dag. Mag die Here jou lig laat sien, in donker hou hy jou vas, mag jou huis gevul wees met vrede, Halleluja. sy genade altyd
Amen. Daai is een van die belangrikste woorde wat ons ooit moet onthou, want mense sukkel nog steeds met goed wat hulle vashou. Die Here wil jou gebruik. Moenie laat die goed jou vashou nie. Die Here het jou vrygespreek. Die Here is getrou en regverdig wanneer jy jou sondes bely. As jy hom aanneem, noem hy jou sy kind. Karakter, eienskappe van Jesus Christus. Hoor mooi. Amen. Die karaktereienskappe van kinders van die Here is dit wat die Here binne jou plaas. Ey man, ons loof sy naam. Jesus, ek wil u lof besang. Halleluja. Laat my toe om die boodskap van liefde te bring. Yes, Lord. Gee my nuwe krag in hierdie dag. Wees u vir al die vryspraak. Hou weer op die wag. Ja. Hou weer op die wag. Oh, yes, Lord. Here, ek wil U met heeldag prys. Want U het uw groot liefde vir ons bewys. U het ons vrygespreek deur uw grote almag, ons bevry Van die sonde, deur grote krag. Oh, yes. Yes, Lord. Jesus het ook vir my gesterf daar aan die kruis. My sonde afgewas en sy liefde vir my. Dankie, Here. Dankie, Here. Jesus het vir ons 'n nuwe testament geskryf. Yes, amen, met sy bloed. En daardeur die mag van die sonde oor die mensdom verdryf. Dankie, Here. Sodat hy op mens wat sy naam bely. Deur sy liefde van ons sonde kom bevry. Halleluja. Sal ek in my Jesus se genade my beroep. Wat my met sy mag net om versoen. Nooit weer hoef ons vir die oordeelsdag te vrees. As ons gelei word deur die Heilige Gees. Gees. Amen. In die kosbare naam van Jezus. Oh, yes. Amen, halleluja, prys die Here, halleluja. Ek raak so opgewonde, ek gooi sommer die tafels om. Prys sy naam, halleluja. O nee, Here help my. Kan 'n mens stil sit as die Here jou gered het? Kan 'n mens ooit stil bly wanneer die Here jou nuut maak? Wanneer die Here jou omdop en al die gemors uit ons skud en hy sit ons terug op ons voete. Wow, halleluja, kan ons nie stil bly nie, man. Getuig oor die goedheid van die Here, halleluja. Amen. Prys sy naam, prys sy naam.
Vanmôre ek sien kans. Vanmôre ek sien kans. Vanmôre omdat hy leef. Ja, jou Here leef, halleluja. Ek sien kans. Vanmôre ek sien kans. Vanmôre ek sien kans. Vanmôre dat hy leef. Halleluja, halleluja. Wow, prys die Here. Vanmôre, daar is hoop. Vanmôre, daar is hoop. Vanmôre, omdat hy leef. Oh, halleluja. Daar is hoop. Vanmôre, daar is hoop. Vanmôre, daar is hoop. Vanmôre, dat hy leef. Halleluja. Ek sien kans vanmôre. Ek sien kans. Ek sien kans. Vanmôre. Ek sien kans. Sien julle kans vanmôre? Oh, omdat hy leef sien ons kans, halleluja. Ek sien kans. Vanmôre. Ek sien kans. Vanmôre. Ek sien kans. Vanmôre. Dat hy leef. Halleluja, Here, ons loof U. Ons prys die Here. Ons gee al die lof, die eer en die aanbidding wat U toekom, Here. Omdat daar niemand, maar niemand soos U daar is nie. Niemand kan ons lief hê soos wat U ons lief het nie, Here. Ek is so opgewonde, Here, vir vanaand se boodskap. Jolandi vra vir my so 7:15, dink ek. Sy reg is. Wat gaan jy deel? Ek sê, nee, ek weet nog nie. Prys die Here vir die gees van die Allerhoogste. Here, seën die woord vanaand. Dis nie my woord nie, dis U woord, Here. Dis U woord. En ek vra, Here, dat U sal spreek vanaand en nie ek nie. Soos ek altyd vra. Maak my niks sodat U alles sal wees, Here. Asseblief. Mag elke hart aangeraak word vanaand. Mag elkeen se ore oop wees om te hoor wat die Gees van God wil sê. Hierdie gedagte kom by my op. Dat die roeping in 'n man en 'n vrou se lewe nie mensgemaak is nie. Jou roeping kom deur die Heilige Gees. Ek wil vanaand dat ons kyk hoe ver kom ons. Handelinge 13 met julle deel vanaand. Handelinge 13 is so 46, 47 jaar na Christus. Na die hemelvaart
daar rond. En hy begin so, hy sê, en daar was in die plaaslike gemeente in Antiochië sekere profete en leraars, naamlik Barnabas en Simeon, wat Niger genoem word, en Lucius die Sireneer. Hoor mooi wat ek vir julle sê, en Manahan. Al hierdie name het betekenisse, hoor, maar ek wil nie nou daarin gaan nie. Anders gaan ons heel aand besig wees. Gaan party mense visvang. Ons gaan nie die boodskap kry nie. En Manahan, wat saam met Herodes, die viervors, groot geword het, en Saulus. Hier moet ons mooi luister. En terwyl hulle besig was om die Here te dien en te vas, ek noem dit baie, want partykeer moet ons net ons kos een kant toe skuif, dat ons bietjie gesond ook kan word. Skuif die kos bietjie een kant toe, dien die Here met alles wat in jou is, vas. Hoor mooi. En terwyl hulle besig was om die Here te dien en te vas, het die Heilige Gees gesê. Nee, David het gesê. Nee, Ruben het gesê. Nee, die Heilige Gees het gesê, sonder nou vir Barnabas en Saulus vir my af, vir die werk waarvoor ek hulle geroep het. Wie het hulle geroep? Die Heilige Gees. Te veel manne en vroue daar buite is beroep en nie geroep. As die Heilige Gees jou nie roep nie, bly eerder net waar jy is. Die Here soek gehoorsaamheid. Hy is die een wat sê, kom, ek sal jou toerus, en hy sal sorg dat die woorde op die regte tyd in jou mond gelê word. Die Heilige Gees roep vir Barnabas en Saulus vir 'n sekere taak. En toe hulle gevas en gebid het en hulle die hande opgelê het, laat hulle gaan. Hoor mooi. In hierdie eerste paar verse kan ons sien dat die Heilige Gees mense stuur. Die Heilige Gees praat met jou. Wanneer jy vas en bid, dan kom jy agter die stem van die Here. Want die Gees van God kom in 'n wedergebore kind se binneste. En hy praat met jou deur sy woord, deur sy Gees wat een geword het met jou. Hoor mooi. Vers 4 sê, so het hulle dan deur die Heilige Gees uitgestuur afgegaan na Cilicia en daarvandaan weggevaar na Cyprus. En toe hulle in Salamis kom, het hulle die woord van God in die sinagoges van die Jode verkondig en hulle het ook Johannes as helper gehad. Die een wat op Jesus se bors gelê het hulle gehelp. Is dit nie wonderlik dat die Here iemand stuur, maar daar's altyd 'n helper. Maak nie saak as jy by 'n plek kom of hulle saam met jou beweeg nie, daar's altyd iemand wat jou hande gaan omhoog hou. Dis die Here se werk. Hy sorg dat daar iemand is wat saam met jou die las kan dra. Hulle het Moses se arms in die lug gehou, sodat hulle die oorlog kon wen. Hierdie moet julle ek wil hê julle moet een ding snap vanaand. Hierdie was Paulus se eerste sendingreis nadat hy tot bekering gekom het. Nadat hy gedoop is. Nadat die Here hom 3 dae blind gemaak het, die skille het afgeval, hy siende geraak het. Hoor mooi.
moes hy eers sekere dinge deurgaan, voordat die Here hom gestuur het op sy eerste sendingwerk. Voordat ek in die bediening gestap het, het ek 'n lang pad gestap, voordat die Here gesê het, nou is jy gereed om te doen wat ek van jou verwag. Beproef verklaar. Hy het my beproef verklaar, soos wat hy sê van Josef. Hy was beproef verklaar, en die Here het my beproef verklaar op 'n tyd en gesê, die kant toe, vir so lank, en dan kom die Here, en dan gaan elke keer op 'n sendingreis. Hoekom? Omdat die Here weet, dat sekere tye in jou lewe, iemand jou nodig het. Hoor mooi, vers 6 sê, en hulle het die eiland deurgegaan tot by Pafos, en 'n towenaar gevind, 'n valse profeet, 'n Jood met die naam van Bar-Jesus. Nie Jesus Christus, Bar-Jesus. Hoor mooi wat ek julle vandag sê. Daar sal altyd teenstand wees, wanneer die Here jou roep. Niks kom op 'n silwerplatte nie. As dinge baie keer in jou lewe skeefloop, want jy weet die Here is besig met iets. Party mense fout te gou, onder druk, onder mense, en ek wil vir julle vanaand sê, dat die Here jou sal deurdra, glo hom net. Steek jou hande uit en sê, Here, vat my swakke hand in u sterke, rig my, lei my, hou my staande, sodat ek nie sal val nie. Sit jou swakke hand in sy sterke. Hoor mooi, hierdie is baie belangrik dat ons die volgorde kan sien hoe God werk. Ons dien 'n God van orde, nie wanorde nie. Ja, amen. Eers kom daar, wanneer jy die Here dien, met alles wat in jou is. Dan word daar gevas. Dan hoor jy die stem van die Here deur die Heilige Gees wat deur jou werk, en hy stuur jou uit. Amen. Amen. Prys die Here. Vers 7 sê, hy was by die gouverneur Sergius Paulus, 'n verstandige man, die het Barnabas en Saulus laat roep, en het versoek om die woord van God te hoor. Kan ek gou ietsie sê, my broer en my suster, my liewe luisteraar, ek wil mooi met julle praat vanaand. Daar's mense wat die waarheid nodig het. Daar's mense wat die woord van God wil hoor, nie show business nie. Hulle soek nie iemand meer wat kom en doen en breek soos hulle wil. Hulle soek die woord van God suiwer uit die skatkamers van die hemel. Ek is ernstig, as ek kom met die woord van die Here, is ek baie ernstig. Amen. Ek is ernstig om te sê vandag, hierdie woord behoort nie aan my nie, dit behoort aan die Here. Maar as die Here my beproef verklaar, en die Here roep my, gaan ek in die woord bly. Ek gaan nie goed uit my duim uitsuig nie. Ek gaan nie my eie wil doen nie. Al is dit nie maklik nie. Bly in die wil van die Here. En jy sal sien hoe die Here dinge so in plek laat val. Met al die teenstand, met al die vyande wat in jou lewe moet kom, met mense wat sê, wow, keer. Kan ek gou ietsie sê? Ek ken teestanders. Ek ken hulle. En hulle is baie. Die Here gee vir my 'n groot geopende deur. En dan sê hy soos wat Paulus sê, 'n groot geopende deur, en die teenstanders is baie. Ja. Daar sal altyd teenstand wees as die Here jou roep. As die Here jou gebruik, is daar altyd teenstand. Daar's altyd mense wat jaloers is. Daar's altyd mense wat graag in jou skoene wil loop, want jy is alright. Weet jy wat? Dis maklik om te sê jy wil in iemand se skoene loop.
Maar is jy bereid om die pad te stap wat daai persoon gestap het tot waar hy gekom het? Ja, dis waar. Die Here weet wie hy kan vertrou. Die Here vertrou nie enigiemand nie. Hy soek rentmeesterskap. Rentmeesterskap wat hy in jou hande sit. Rentmeesterskap met die Heilige Gees wat in jou woon. Rentmeesterskap met jou geld. 'n Rentmeesterskap met jou vrou en jou man in jou lewe. Jou kinders, kleinkinders. Weet jy dat die woord is so pertinent, hy sê, as jy nie eens jou eie huis goed kan regeer nie, hoe gaan jy die huis van God kan regeer? Daar's 'n verantwoordelikheid van 'n geroepene in God se akker. Dis hoekom die Heilige Gees jou roep. Die Heilige Gees rus jou toe. Jesus sê dis voordelig dat ek weggaan. Want wanneer ek weggaan, dan sal ek vir julle iemand stuur in my plek. En die Griekse woord wat hy daar gebruik is parakletos. Dieselfde as ek, dit is wat parakletos beteken. Maar in 'n ander vorm. Dis parakletos. Parakletos is die Griekse woord. Dieselfde vorm, net anders as ek. Hierdie vorm is Gees wat jy nie kan sien nie, maar wat jy kan ervaar. Hy leef binne in jou. So as parakletos beteken dieselfde as ek in 'n ander vorm, dan is dit Jesus Christus wat binne in jou woon. Is dit dan nie belangrik om sy karakter te hê nie? Ons moet die karakter van Jesus Christus hê. Die karakter van Jesus Christus is die Gees van God, die vrug wat deur jou lewe skyn. En ek gee nie om wat mense vir my sê nie, ek sê vandag vir julle kan so mooi lewe wys wat jy het, hoe is jy teen dit, of hoe mooi Christen jy is, en hoe groot kerkganger jy is. Kan ek gou iets sê? Sonder liefde is jy niks. Sonder liefde is jy niks. Ja, broer Boetie. Ek sit dit sagter, dankie. Kan ek gou ietsie sê? Wanneer ons roem ons in die Here. As ons nie in die Here roem nie, dan is ons groot in onsself. Ons kan nie eens praat oor môre gaan ons dit, môre gaan ons dat nie. Dis as die Here wil. As die Here wil, ry ek môreoggend terug om te gaan pak. Want die Here het vir my 'n nuwe seisoen. Opgewonde oor die nuwe seisoen. En hoe die Here met my gepraat het sekere dinge gebeur, wat ek geweet het, nie eens 'n mens staan 'n kans, as die Here 'n plan met jou lewe het nie. En dis nie altyd 'n plan met my nie, is 'n plan vir die mense wat hy my in my hande plaas. Paulus was geroep, maar nie vir homself nie. Paulus was geroep vir die heidene, sodat hulle kon red. Suster Amy, ja, ons is saam opgewonde, saam. Baie van die mense wat op ons Facebook is mense wat ons al moes verlaat het, wat diep in ons harte ook gekrep het, maar ons bly in verbinding, want die liefde bedek alles, die liefde glo alles, die liefde hoop alles. Ons is saam ingevou. Dis hoekom hulle inskakel. Dis hoekom ons mekaar nog steeds bemoedig met die woord van die Here. En ons is opgewonde. Baie opgewonde. Ekskuus. Jou plek opoffer. Jolandi wil hê ek moet verduidelik hoe sekere ding gebeur het.
Ek en Jolandi het 'n baie mooi plek. En die wilde diere is om ons en die see is by ons. En op 'n manier het die plek ons vasgehou. En die dag toe ek op die dek sit en ek offer daardie huis soos Abraham vir Isak geoffer het. Toe begin dinge so gebeur. Is jy bereid om op te offer sodat die Here jou kan gebruik? Julle mense wat my al baie jare ken. Ek dien die Here met 'n oorgawe. Omdat hy my diep uitgehaal het. Ek bring wat God wil hê ek moet bring, omdat ek weet, hy is die een wat moet praat, nie ek nie. En hier's 'n gedeelte wat ek bring vanaand, en dit was net skielik, toe ek die woord oopmaak, toe sê die Gees van die Here vir my, dis wat jy gaan bring. Dis wat jy gaan bring. Roeping is nie mensgemaak nie. Ek sê dit vandag, roeping is nie mensgemaak nie. Dis God gegewe, geroep deur sy Heilige Gees, dis deur hom gemaak. Dis wat hier gebeur het nadat hulle dien, nadat hulle gevas het, is hulle uitgestuur, dan kom die teenstand. Maar ons gee nie om oor die teenstand nie. Want as ons weet daar's teenstand, dan weet ons God is in beheer. Vers 8, maar Elimas, die towenaar, want so word sy naam vertaal, het hulle teëgestaan en het probeer om die goewerneur afkeurig te maak van die geloof. Weet julle hoe werk mense? Dankie Here. U openbaar so baie dinge vir my. Wanneer 'n mens, hoor mooi, as die Here 'n roeping op jou lewe sit, is daar altyd 'n mens of persoon wat of jaloers is, of jy krap nou eintlik in hulle slaai. Hoor mooi, wat na een persoon en na 'n ander persoon toe gaan en goeie sê wat dalk nie waar is nie, en opsweep en mense afkeurig maak om te luister wat die Gees van God wil hê ons moet doen. Ek ervaar dit baie in my lewe. Ek weet hoe werk dit. Ek stap 'n lang pad saam met die Here. En ek roem in die Here, nie in myself nie. Ja, amen. Amen. Ek wil net gou kyk wat is die tyd. Prys die Here. Hoor mooi, vers 9. Maar Saulus, dit is Paulus, vervul met die Heilige Gees, het die oë op hom gehou en gesê, hoor wat gebeur hierso. Die Here het sy naam ons verander van Saulus na Paulus toe. Net soos wat hy met Jakob gemaak het. Jakob het Israel geword. As God iets met jou doen, dan verander hy jou in wat hy wil hê jy moet wees. Nie wat jy dink jy moet wees. Ons dink ons moet smart genoeg en slim genoeg wees om in 'n bediening te staan. Nee, gehoorsaamheid is die belangrikste van alles. Ja. We have to be disciplined to be a disciple. Ek hoop dit maak sin. Partykeer is die Engels net bietjie meer verstaanbaar, nee. Hoor nou mooi. Maar Saulus, dit is Paulus, vervul met die Heilige Gees, het die oë op hom gehou en gesê, kind van die duiwel. Hy praat nou met Elimas, die towenaar. Hy draai hom en hy sê, kind van die duiwel, vol van alle bedrog en alle listigheid, vyand van alle geregtigheid,
Sal jy nie ophou om die reguit weer van die Here te verdraai nie. Somtyds moet ons op ons agtervoete staan en sê, hey man, jy het 'n duiwel in jou. Jy's besig om die werk van die Here te breek. Jy's besig om die werk van die Here tot stilstand te bring. Jy's besig om die pad wat die Here gelei te maak, is jy besig om te keer. Hy noem ons maar die kind van die duiwel. Vol demoniese magte, man. Baie mense is vol demone en hulle sit in die kerk. Hou op om die reguit weer van die Here te verdraai. Nog steeds sal daar teestanders wees, maar hou vas. En nou, kyk, die hand van die Here is op jou, en jy sal blind wees en die son 'n tyd lank nie sien nie. En onmiddellik het daar donkerheid en duisternis op hom geval. En hy het rondgegaan en gesoek na mense wat hom by die hand kon lei. Moenie met God speel nie. God laat hom nie bespot nie. Moenie die werk van die Here breek nie. Jy gaan tweede kom. Nee, sorry, jy gaan laaste kom. As ek kom by die Here, gaan jy laaste kom. Hoor wat gebeur. Dis reg, Ek sal afsluit met vers 12. Toe die gouverneur dan sien wat daar gebeur het, was hy verslae oor die leer van die Here en het geglo. As die Here vir Paulus geroep het, net vir die gouverneur, was dit nog steeds goed genoeg. Al roep hy jou, dat jy net een persoon na die Here toe kan lei, en iemand tot bekering toe kan bring, sy gedagtes verander, hom laat doop, sodat hy gered kan wees. Is dit die moeite werd? Al die pad die moeite werd. Maar laat toe, dat die Gees van die Here jou lei, sodat die hartsnare geroer kan word. Jy kan nie hartsnare roer net met woorde nie. Die woord van die Here sê, met krag. Amper val hierdie mure in hierdie huis om. Ek het gehoor hoe hardloop my stem nie deur. Die woord van die Here sê met krag. Wat 'n krag? Die krag van God, die krag van die Heilige Gees, wat deur ons spreek, wat ons lei, en wat ons oortuig. Sodat iemand wat God nie geken het nie, kan glo. Hierdie is nie 'n nuwe leer oor Jesus Christus nie. Hierdie leer kom van die Ou Testament. Geprofeteer oor hom. Paulus het die kerk vervolg. Hy het die disippels vervolg. En Jesus moes hom blind maak en weer sy oë laat oopmaak. Eerste ding wat hy doen, hy het hom gedoop. Eerste ding. Hy is gedoop na die skille van sy oë afgeval het. En van daar af het die Gees van die Here hom gelei. Moet nooit iets doen sonder die leiding van die Heilige Gees nie. Mag die Gees van God werklik vaardig raak in ons lewens. Want dit is nie mens gemaak. Dit kom van God af. Ek gaan my vrou juk, lyk my hier langs my om iets te sê. Wil jy iets sê, my skat? Goeienaand aan elkeen van julle. Kyk, as ek nou luister na hierdie stuk, wat David nou lees, het ek nou sommer gou vinnig daaraan gedink, is wanneer God roep en stuur, gee hy ook die krag en gesag om sy werk te doen. Niks kan sy plan keer nie, en sy waarheid bring lig, selfs waar daar teenstand is. Jo, jy maak my excited, my skarreboe. Jo. Ja, vir my beteken dit baie om hierdie stuk wat ek nou vir julle gelees het, en ek wil net sê ek is lief vir elkeen van julle,
julle is deel van ons familie, ons voel soos 'n familie, en ja, julle moet 'n wonderlike aand hê. David sal seker nou verder gesels, want dit is graag wat ek met julle wou gedeel het vanaand. Nee, Amen. dis die beste opsomming vir hierdie woord. Ja, amen. Ek weet nie hoeveel van julle stem saam nie, Amen. maar dit was 'n goeie opsomming vir hierdie woord. Dank die Here dat die Heilige Gees deur haar spreek. Dank die Here dat sy my regterhand is, dat ons mekaar in die bediening kan help. Amen. Mag die Here haar ook seën. En so vra ek vanaand, mag die Here elkeen van julle behoed. Broer Boetie, dankie pastoor dat jy die boodskap reguit bring. God bless. Broer Boetie, ek kan nie anders nie. Ek weet, almal hou nie van 'n reguit woord nie, maar die mense wat my ken, dis wie ek is, dit is hoe ons moet. Dis hoogtyd dat kinders van die Here ruggraat begin kry, en die woord van die Here reguit sny. Amen, Suster Marina. Ons moet die woord reguit sny. Tyd raak te kort. Tyd raak te kort. Die dae vlieg verby. En die Here het gesê, gaan die dae verkort, anders gaan geen vlees dit maak nie. Hy het dit verkort vir die uitverkorenes. Hoor mooi. Vir jou en vir my het hy die dae verkort. As kom die dae so verby vlieg. En ek bring die woord met liefde. Ja, ek raas partykeer, ek skree op partykeer, ek is opgewonde, maar ek wil vir julle een ding sê, ek is ernstig as ek kom met die woord van die Here, want dit is net die woord van die Here wat my gered het. Dit is net die woord van die Here wat my verander het. En ek wil graag hê dat hierdie woord julle sal verander. Amen. Mag die Here elkeen van julle behoed. Ja, mag hy julle bewaar. Mag hy julle seën bo wat julle kon dink of bid. Mag sy aangesig oor julle skyn en julle genadig wees. Mag sy aangesig oor julle verhef wees en aan julle vrede gee. Daardie vrede wat alle verstand te bowe gaan. Ek wil verskoning maak as ons dit nie maak vir Vrydag aand nie. Broer Johan, goeienaand. Goeienaand, hoop dit gaan goed. Ek weet nie hoe gaan dinge loop DV Vrydag nie, of ons betyds by die huis gaan wees nie, of hoe nie, want ons slaap oor by baie goeie vriende van ons vorige tesourier, broer Gert Green, ons gaan daar oor slaap. En ek wil net vir julle sê, dit gaan fantasties wees om hulle weer te kan sien, en dan gaan ons verder ry, want dis halfpad, en dan weer halfpad huis toe. So, DV Vrydag aand, 8uur. As dit nie Vrydag aand is nie, DV Sondag aand, 6uur. Ok. Baie Jesus lief dan elkeen van julle, mag julle 'n soete nagrus hê, en mag julle net besonders oorweldig word deur die Gees van die Here, en laat hy jou toevou met sy vrede, halleluja, en sy liefde jou hart omvou. Ek bid dit in Jesus Christus naam, die naam bo elke naam, die naam wat alle mag in die hemel sowel as op die aarde ontvang het, daardie kosbare naam. Amen. Amen. Prys die Here. Baie Jesus liefde vir julle, hoor. Mooi aand, lekker slaap.